wil vandag een boodskap met jou deel, wat ek die afgelope tyd met die persone by die in persoon dienste gedeel het. En die vraag wat ek vir hulle gevra het is, waarna is jy op soek? Natuurlik was die antwoorde uiteenlopend, want ons allemaal is ons soekend na iets, ons verlang allemaal na iets. Maar ek wil gaan vir jou na gebeurtenis toe neem in die Bybel in Johannes, die boek Johannes, wat vertel van hoe disciples van Johannes die doper, Johannes die doper verlaat het en Jesus begin volg het. En dit is een van die eerste disciples wat Jesus gekry het. En terwyl hulle volg, vra Jesus vir hulle vraag. En dit is wat ek vandag met jou wil deel, en dit is Johannes 1 vers 39. Hy sê, hy vraag vir hulle, wat soek julle? En hulle antwoord om, Rabbi, dit wil sê, as dit vertaal word, meester, waar is jy thuis? Die vraag is, hoe kom met Jesus? Hierdie vraag in hulle gevraag. Hy is toch ook immers God en weet wat die mens wil. En God weet ons wat ons hart begeer, wat ons verlange is. Maar hy het nie die vraag gevra omdat hy nie geweet het. Hy het hierdie vraag gevra omdat ons nie altyd weet waarna ons soek nie. En dit is precies die punt. Want jy sien, ons soek as deel van die geskapenheid. Sal ons altyd soek en hinke en verlang. Terwyl die engele, en ons is nie engele, want as ons engele was, sal ons soek en hinke suiwer en skoon gewees het. Maar dit sal net gerig wees op God. Maar omdat ons mense is, is ons instink en verlange meer gerig hier op aarde. Ons verlang na baie dinge. Ons verlang jy dan na mense, dinge goed, geld, sukses. En al die dinge klink jy altyd heilig nie. Dit klink of daar groot stryd is in die mens, tussen dit en waarna ons eintlik moet verlang. En dit is die boodskap wat die kerk oor die jare aan ons gegee is. En is in 'n mate reg, maar ook in 'n mate nie heeltemal die korrekte manier hoe ons hierdie ding moet hanteer nie. Wat begeerte se verlange sal altyd daar wees. Ons kan dit nie wegwens nie. Maar nou word ons geleer om dit te onderdruk en te maak asof dit nie bestaan nie. En so raak die stryd net al hoe erger in ons. Maar een ding wat ons moet besef is, alles wat God geskaap het, is skoon, suiwer en aantreklik. Ja, God is ook die skepper van verlange. En, maar die ware verlange sal ons net in God kry. Elke verlange is eindelijk op die ouend gerig na God toe. Moet by hom uitkom. Maar ons weet dat hierdie verlange nie altyd na hom toe gerig is nie, by hom uitkom nie. Want baie van ons verlangens en begeertes misplaas ons na ander plekke toe en dink is reg en wil dit vervul in ons lewens, maar dit bring nie vervulling in ons lewens nie, want dit is nie by die regte bron nie. En ons moet leer om dit by die regte bron uit te kom bring wat God is. En die enigste manier ons dit kan doen, is om het by die werklike plek te kry, is hoe kom ek nader aan die werklike soek, sodat die begeerte is en die verlange by die regte plek uitkom. Maar dit is hier in hierdie gedeelte wat hierdie disciples vir ons leer om het te doen. En dit is bekering. Bekering is hier net een omdraai na mooi gedagtes en kerklike kanoniek of ideologie nie. Bekering is om selfs die begeertes en verlangens wat jy het, om te draai
na die plekke wat het misgepraat word en het draai na God toe. Beteken het, jy gaan nie meer verlangen en begeertes hê nie. Nee, beteken dat jy daardie verlangens en begeertes moet kanaliseer zodat God vereer en verhoog word. En dit is wat ek en jy moet doen. Dit is wat ons gereeld moet, ons self moet gaan onderzoek, dat ons begeertes en ons verlangen nie gerig word net op menselijke faktoren en dit wat myself bevredig en boos nie. Nee, dit moet absoluut gesuiver word zodat God verheerlik en vereer kan word. Daarom is nie een quick fix nie. Dit is nie sommer net iets wat dadelijk gaan gebeur nie. Ek en jy moet werk aan daar, wat ons, omdat ons verlangen en begeert is, aards is, vleeslik is, moet die vlees gedurig gekruisig word, moet het gedurig afgeleef word, zodat dit wat goed en rein is, naar voren kan komen. En net God kan ons help daarmee. Want ons is vastgevangen in die vleeslikheid, maar dit is hoekom die Gees van God ons elke dag kom reinig, zodat ons hierdie begeertes en verlangen bij God kan brengen. En ek en jy moet hinker daarna. Ons moet nie wegloop van dit nie, maar ons moet hinker daarna, zodat het gesuiver word, zodat God vereer kan word. Want God wil hê dat ons begeertes het. Hy het wel geskape en in ons gesit. Hy wil hê dat ons verlangens moet hê, maar dit moet bij God uitkom. Maar dit is eindelijk waarna ons smag en begeer. En daarom wil ek vandag vir jou aanmoedig, dat jy nie weggaatloop van jou begeertes en verlangen, of het wegsteek, of wegredeneer, of wegbid, en alsoe nie. Nee, kanaliseer dit na God toe. Gebruik dit om God te vereer. Suiwer dit, want as daar elemente is, wat nie van God af is nie, wat het sondig maak, suiwer dit, zodat het by God kan uitkom en hom kan vereer. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat u die eer kry, dat u die God is op die troon. En mag ons begeert en ons verlangen, wat gemisplaas is, na ander plekke toe, bekeerd word, en omgedraai word, om na u gerig te word, zodat u vereer kan word. Maar jy help ons, dat ons begeertes en verlangen gesuiver word, zodat u die eer sal kry. En ek sê vir baie dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.